Ek het al in die verlede verwys na die feit dat ons besig is om 'n gebou op te rig. Elkeen van ons het die fondament Jesus Christus gekry en ons is verantwoordelik vir die gebou wat ons op hierdie fondament oprig. En die gehalte van hierdie gebou en hierdie bouwerk is belangrik, want dit lei tot beloning. Lees gerus saam met my die bekende gedeelte in 1 Korintiërs 3 vers 14 tot 15. Hy sê daar, Paulus, as iemand se bouwerk bly staan, sal hy beloon word. As iemand se werk verbrand, sal hy nie beloon word nie. En tog sal hy self gered word, maar soos iemand wat uit die vuur geruk is. Hier in hierdie paar woorde, in hierdie vergelyking, hierdie metafoor, word 'n baie belangrike saak uitgelig, naamlik die bouwerk, dit waarmee ek en jy besig is van kardinale belang, want dit gaan in die ewigheid vir ons 'n beloning bewerkstellig. En ons moet ook besef, dis ons keuse om te bou en die kwaliteit van ons bouwerk is ook ons keuse. Die materiaal is ons keuse. Maar ons moet een ding onthou. Die gehalte daarvan gaan bepaal hoe danig ons beloon gaan word. En die wonderbaarlike van dit alles is, as jy die fondament het, met ander woorde, jou geloof in Christus Jesus, is die antwoord, die sleutel vir redding. En daarom sê hy, as iemand dan sou 'n dom besluit neem en nie werklik bou op 'n goeie bouwerk oprig nie, gaan tog gered word, bloot omdat hy Jesus Christus as fondament in sy lewe het. Aan die een kant is dit jammer, maar aan die ander kant tog vertroostend om te weet, Christus is genoeg om ons te red. Loop mooi.